algemeente. Dit is waar heerlik om vanoggend weer saam met jou te kan kuier. Ons is opgewonde oor hierdie nuwe skooljaar. Ons is baie opgewonde oor ons gemeente en ons is opgewonde oor jou as 'n individu wat by ons netwerk inskakel. So vir die volgende 2 en 'n half maande gaan ons oor al die wyke in ons gemeente fokus op ons funksionering en bestaanreg vir die toekoms. Ons drie leraars gaan by al die gemeentes preek en ons gaan hierdie kerk rig as 'n een eenheid vir die toekoms. Ek weet nie van jou nie, maar vir my en my kinders is dit belangrik dat hier 'n toekoms is vir hierdie wonderlike gemeente. Ons weet ook ons gemeente is meer reg vir hierdie volgende fase as ooit tevore in sy bestaan. Jy speel natuurlik die heel belangrikste rol in hierdie netwerk en ons wil jou toeris bemoedig en instaatstel om die koninkryk van die God te laat kom daar waar jy bly, waar jy werk en waar jy speel. Nou die boek Daniël in die Ou Testament vat ons op 'n besonderse reis hierdie volgende 2,5 maande en ek wil jou vra om seker te maak dat jy hierdie reeks met ooregawe sal volg en sal toelaat dat God in jou hart iets plant wat Daniël en sy vriende gedoen het. So sal ons die lig vir hierdie wêreld wees en so sal ons jou en jou kinders se doel, roeping, ervaring en liefde in hierdie land na vore bring wat ongekende genade, hoop en liefde as spore sal nalaat waar jy en jou kinders ook al beweeg. Ons gaan daar wees vir mekaar. Ons gaan plek maak vir nog mense in ons lewens. Ons gaan ons harte en ons hande oopmaak en bo alles gaan ons 'n netwerk wees wat insluit. Ons gaan vir mekaar leef en minder vir onsself en die goeie nuus is Ons gaan nou okey wees, meer as okey. En daarom gaan ons prakties wees. En in die boek van Daniël gaan ons die vraag oorweeg: Wat beteken dit om die Christelike lewe te lei in SA gemeente en in Engeland? Dat die boek Daniël is 'n nuttige plek om by te begin omdat dit, dit hierdie ballingskapskultuur is. Wat beteken dat dit die verhale van die Israeliete vertel toe hulle na 'n ander land en kultuur geneem is, weg van die bekende its waarom jy feitelik elke een van ons in hierdie gemeente kan versoen. Hulle is uit Israel weggevoer na 'n stad wat vyandig was teenoor God. As gelowiges is, is ons soos Daniel in ballingskap en ons vra ons self af, hoe in die wêreld kan ons 'n lewe van integriteit lei in 'n pluralistiese, veelgodsdienstige, ongelowige wêreld? Ons begin by Daniel 0 hierdie week en dan ook Daniel 1. Wat ek met Daniel 0 bedoel is die omgewing en land waarin Daniel en sy drie vriende grootgeword het voordat hulle weggevoer is na Babelon. Daniel en sy vriende word groot in 'n kultuur waar groepe en ander meer belangrik is as jouself. Hulle vertel stories van hulle oupas en oumas en hoe hulle hierdie God gedien het wat hulle ook uh, uh dien vandag. Hulle het baie gesels oor die uitdagings van die verlede waartoe hulle oupas en oumas moes worstel. Hulle het baie gesels oor die politieke situasie van hulle eie dag. God was altyd deel van hierdie gesprek. Hulle het grootgeword in 'n omgewing en kultuur waar God deel was van jou elke dag. Hulle het diep ervarings gehad saam met God. Hulle het langs mense gesit wat sterf. Hulle het goeie partytjies gehou en vriende gehad. Hulle het baie gedoen vir die armes en swakkes onder hulle. Hulle het intentionele besluite gemaak oor hulle lewe lank voor hierdie ballingskapstydperk verbygekom het. Hulle het groot vrae oor die toekoms en die hede gehad. Hulle het soms twyfel gehad. Hulle het gebid en gesels en geleef met God wat in die middel van hulle identiteit gesetel was en is. Daniël en sy drie vriende was uitstaande Jode. Hulle was slim. Hulle was betroubaar en hulle het gewoon hulle beste gegee in alles wat hulle gedoen het. Dis maar hoe jy rol as jy 'n Jood is wat diep in God se identiteit gesetel is. Dit is hoe hulle gevorm is oor tyd binne in 'n netwerk van opregte liefde en omgee en gesels en wortel. Hulle het van kleins af in 'n netwerk beweeg wat hulle gevorm het, wat hulle toegeris het en wat hulle identiteit in God gefestig het waar hulle gebly het, gewerk het en gespeel het. Daniel en sy drie vriende was die roem van Jerusalem in denke, statuur, prestasies en vermoë. Hulle het hierdie uitsonderlike vermoëns van hulle nog altyd verstaan vanuit God se genade alleen en tot volle eer van die Here geleef vir die groter glorie van die Here vir ander en vir hulle volk. Die dag toe die moeilike dinge opdaag, het hulle soos experts hierdie uitdagende terrein navigeer. En dit is hier waar Daniël 1 begin. Kom ons lees dit. Daniël was deur God geseën, vers 1. In die 3de jaar wat koning Joakim oor Juda regeer het, het Nebukadneser teen Jerusaleme opgetrek. Hy was die koning van Babel. Hy het die stad beleer. Die Here het Joakim, die koning van Juda, in sy mag gegee. Toe hy terugkeer na Babel, het hy van die voorwerpe wat hy uit God se tempel geplunder het, saam met hom gevat en dit in die voorkamers van sy God se tempel gaan sit. Die koning het vir Aspenas wat aan die hof was van die paleisamptenare opdrag gegee. Hy moes jong manne uit die koninklike families en die vooraanstaandees van die Israeliete wat gevange geneem is na hom toe bring. Hulle moes gesond wees, hulle moes aantreklik lyk, hulle moes intelligent wees, goed ingelig en vinnig van begrip, geskik om in die koning se paleis dienste te doen. Hulle moes ook verder onderrig word in die taal en letterkunde van die Babiloniërs. Die koning het opdrag gegee dat hulle elke dag kos en drank uit die paleis moes kry. Hulle moes 3 jaar lank opgelei word sodat hulle aan die einde daarvan as adviseërs in sy diens kon staan. Daniel, Hanania, Mishael en Azaria was onder hierdie jong manne uit Juda. Die, die hoofamptenaar het vir hulle nuwe name gegee. Daniel het Belsasar geword, Hanania Sadrag Mesag en en Azaria Abednego. Daniel het egter besluit dat hy nie homself met die koning se kos en drank gaan verontreinig nie. Hy het die hoofamptenaar versoek om nie daarvan te eet nie. God het gemaak dat die hoofamptenaar van Daniel hou en hom goedgesind is. Hy het regtig vir Daniel gesê: "Kyk jy ou bid, ek is bang vir die koning. Hy het bepaal dat jy hierdie kos en drank moet gebruik. As hy sien dat jy nie so goed lyk soos die ander van van julle ouderdom nie, gaan jy my kop platrol by die koning." Daniel En toe vir die persoon onder wiese sorg die hoofamptenaar Daniel Gananja Misal en Asaria geplaas het gesê: Toets tog u dienaars vir 10 dae. Geef vir ons net groente om te eet en water om te drink. Kyk dan na 10 dae hoe ons voorkoms vergelyk met die jong manne wat wel die koning se kos eet. U kan dan besluit om met u dienaars te maak soos u goed dink. Hy het met Daniel ooreengekom en hulle 10 dae lank op die proef gestel. Aan die einde van die 10 dae, Daniel hla beter en gesonder gelyk as die jong manne wat die koning se kos geëet het. En daarom het die amptenaar hulle vrygestel van die koning se kos en drank. Hy het vir hulle groente gegee om te eet. God het vir hierdie vier jong manne kennis gegee, insig in dinge wat neergeskryf is en ook wysheid. Vir Daniel het hy die vermoë gegee om gesigte en drome te verstaan. En toe die toe die tyd was Toe die tyd gekom het um, wat die koning bepaal het, het hy hoof van die amptenare al die jong manne voor Nebukadneser gebring. Die koning het onder het 'n onderhoud met elkeen van hulle gevoer. Hy het niemand onder hulle gekry wat die gelyke van Daniël, Hananja, Misael en Asaria was nie. Hulle is toe in die diens van die koning aangestel. Hy het gevind dat hulle in sake wat wysheid en insig vereis, 10 keer beter was as al die towenaars en voorspellers in sy hele koninkryk. Daniel het daar gebly tot die eerste jaar waarin koning Kores regeer het. Kom ons ons lees dit dan, dis die hele eerste hoofstuk. So kom ons onderbreek net gou die storie daar en spring 'n klomp Belenia vorentoe na waar ek en jy vandag sit. Ons begin by die soeke na identiteit. Ons as mense is nogal uniek in die manier waarop ons altyd opsoek is na wie ons is en ons vra gereeld die vraag: Wie is ek? Hierdie soeke is 'n belangrike deel van mens wees. En ons kom met telkens in ons lewe teë met 'n klomp dinge wat dit beïnvloed, soos handelsmerke, bekendes, belangstellings en die gemeenskappe waarna ek en jy beweeg. Nou in die digitale era word hierdie soeke nog verder versterk deur die internet wat ons toegang gee tot allerlei maniere om ons identiteit te vorm toe gang tot gemeenskappe van mense wat dieselfde dink as ons, daai sielversameling van jou. Nou het jy sommer 'n klomp ouens wat dit doen wat ons voorheen nie sou kon bereik het nie. Algoritmes stuur ons ook in sekere rigtings met persoonlike voorstelle wat op ons aanlyn gedrag gebaseer is, maar beïnvloed ook subtiel ons identiteit om by kommersiële belange in te pas. Maatskappye het goed geleer hoe om hulle self as lewenstyl handelsmerke te bemark en hierdie identiteitsboodskappe is verweef in die produkte wat hulle verkoop. Elke keer as ons iets koop, dra dit 'n sekere identiteit oor, of dit nou die buitelewe gevoel van Go Outdoors is of die stylvolle moderniteit van Apple devices. Alhoewel ons kultuur baie klem lê op individualiteit, dikwels opgesom in die slagspreuk you do you, volg baie mense ironies die identiteite wat deur eksterne magtiges skep is. Die strewe na selfuitdrukking wat op die oog af persoonlik lyk word amper altyd beïnvloed deur die voorkeure en agendas, agenda's van bemarkers en digitale platforms. Nou in hierdie ingewikkelde speelveld word ons identiteit nie heeltemal deur onself bepaal nie, maar word gevorm deur die kommersiële en sosiale omgewings waarin ons leef. Wat ons bring by handelsmerk ek In ons dag word die idee van identiteit heeltemal verdraai. Vir almal wat ons kan noem, verkose identiteit. Die gedagte dat mense hulle eie identiteit kan en behoort te definieer. Hierdie idee is oral op die markplein waar baie mense 'n selfgesentreerde morele kode aangeneem het wat selfontdekking en persoonlike keuses as die hoogste waarheid beskou. Nou hoewel menslike keuse en vryheid belangrik is en ek altyd daarvoor sal staan, is die kern van ons identiteit wat ons Here oor ons sê die heel belangrikste, dat ons van nature waardevol en waardig is en gemaak is in God se beeld en dat ons aanvaar is onvoorwaardelik. Die vloeibare identiteite wat ons vir onsself skep, mag dalk bevredigend lyk, maar hulle het uiteindelik nie die stabiliteit en veerkragtigheid wat ons nodig het nie. Die grootste gevaar is nie dat ons dat ons 'n eie weergawe van onsself probeer skep nie, maar dat ons ook 'n weergawe van Jesus maak wat die ware blywende identiteit wat uit die navolging van hom spruit totaal eenkant toeskuyf wat ons bring by handelsmerk Jesus. In vandag se tyd word jong Christene sterk beïnvloed deur individualisme en handelsmerke. Wat maak dat disipelskap anders gesien word? Al hoe meer mense dink dat geestelike groei iets is wat jy alleen moet aanpak en dit sluit aan by goed soos Doen wat vir jou reg is en vind jouself binne in dit. Hierdie manier van dink het gelei tot 'n handelsmerk Jesus. Hierdie houding waar Jesus basies bemark word as nog 'n leefstylkeuse of handelsmerk wat jy kan volg. Kerke en Christelike gemeenskappe reageer dikwels deur 'n oppervlakkige weergawe van Jesus voor te hou. Iets wat mooi inpas by die handelsmerk kultuur van vandag. Eerder as om 'n werklike transformerende ervaring te bied wat gegrond is in ware dissipleskap. Nou hierdie benadering maak mense se geloof broos en dit help nie veel as die lewe sy uitdagings bring nie. Kerke het ook al hoe meer hierdie besonderse lae verwagtinge vir mense begin stel en hulle nie regtig uitgedaag nie. Dit is so easy. Dis die groot ironie. Die heelnuutste navorsing wys dat jong Christene eintlik smag na 'n meerveel eisende, lewensveranderende doel in die lewe. Hulle wil betekenisvolle betrokkeheid hê en uitdagings wat meer is as net gemak en vermaak. As ons sterk dissiples wil kweek, moet die kerk wegbeweeg van 'n verbruikersvriendelike Jesus en eerder ware geloofsgemeenskappe bou waar diep vrae oor identiteit en doel beantwoord word deur 'n opregte, toegewyde verhouding met Christus en nie deur die vlak lens van 'n verbruikerskultuur en klub nie. Wat ons bring by ervaar Jesus in ballingskap. In hierdie Bybel sien ons baie voorbeelde van ballinge wat aan hulle geloof vasgehou het. Ten spyte van die druk van die kultuur om hulle, Daniel en sy vriende Sadrag Mesag en Abednego, is klassieke voorbeelde hiervan. Hulle was jong Hebreërs wat van hulle vaderland weggeneem is om in Babilon te gaan dien. Daar het hulle intense, intense druk ervaar om hulle identiteite te verander. Hulle moes nuwe name aanvaar onderrig ontvang in babyloniese wysheid en deel word van 'n leukse lewe wat heeltemal verskil het van wat hulle eintlik geken het. Tog het hulle steeds aan hulle geloof in God vasgehou, wat hulle veerkragtigheid getoon het en hulle onderskei het van ander wat maar net ingegee het aan die kulturele druk rondom hulle. Hierdie standvastigheid was nie net belangrik vir hulle oorlewing nie, maar dit ook hulle nalatenskap verseker. Hulle geloof het hulle definieer, eerder as die Babiloniese kultuur. Selfs in vandag se tyd, waar die konsepte van identiteit dalk baie anders is as in die ou dae, kan ons as Christene steeds iets van hierdie ballinge leer. Om 'n vir kragtige Christelike identiteit te ontwikkel, vereis dit kweek van sterk, getroue gewoontes wat jou help om kulturele druk te weerstaan. En deur op hierdie tydlose beginsels te fokus, kan mense geloof bou wat sterk bly selfs wanneer omstandighede uitdagend is nou net soos Daniel en sy vriende sterk gevorm is deur 'n netwerk van gelowiges oor baie jare heen word SA gemeente hierdie nommer 1 netwerk vir elkeen van ons se lewens hier in Engeland weg van ons vaderland en ons mense dit is wat ons nalatenskap en oorlewing gaan verseker ons netwerk hier is wat ons gaan help wat ons hier het is krities vir jou en jou kinders. Nie net die braaigroepie nie. Dit begin by 'n intensionele besluit en keuse om deel van hierdie netwerk van gelowiges te wees. Jy sien, dit is hierdie netwerk van mense, van Christene wat jou help en rig om intensionele keuses in jou lewe te maak, dat wanneer jy in 'n vreemde plek, situasie, taal, kultuur, vriendskap, verhouding of wat ook al is, jy sal vasstaan met 'n sterk ondersteuning wat agter jou is. Daniel het voor die tyd al besluit daar waar hy groot geword het dat Jesus invloed het en rigting gee aan sy lewe. Ek gaan nie hierdie kos eet wat aan heidense gode toegewy is nie. Hoe lewe ons onder God in 'n kultuur wat al hoe meer vyandig teenoor God is? Ons maak 'n paar vooraf bepaalde besluite in ons lewens en ons hou dit in plek deur hierdie netwerk, S haar gemeente. En dit is wat ek jou gaan vra om te doen. Ek gaan nie vra dat jy 5 of 10 vooraf bepaalde besluite vandag neem nie. Ek gaan jou net vra om een te maak. Net een, net een wat die Heilige Gees aan jou openbaar is jou belangrikste een. Wat ons gaan doen is om die koers te verander van 'n doellose afdryf onder die kultuur en om een stap terug te neem na nou om onder God te lewe in alles wat ons doen. Ons gaan onsself onder God se magtige hande verlaag in Essal gemeente om onder God te lewe. Besluit ons om die momentum teen die kultuur terug te draai en 'n stap nader aan God te neem. Ons besluit dit vooraf om mekaar te vorm en op te rig met wat ons hier het. En dit is hoekom hierdie nommer 1 netwerk vir jou lewe is. Kom ek gee jou 'n paar voorbeelde van die vooraf bepaalde besluite wat ek langs die pad gemaak het. My eerste besluit wat waarskynlik toe ek 21 jaar oud was en 'n splinternuwe volgeling van Jesus was. Ek het besef, ek weet niks van die Here af nie, niks van die Bybel af nie en die versoekings om terug te keer na die lewe waaruit ek gekom het, terug na die kultuur was so sterk dat ek 'n vooraf bepaalde besluit gemaak het dat ek die eerste oomblikke van my dag met God sou deurbring. My eerste oomblikke sou daagliks tyd met Christus wees. Ek weet nie van jou nie, maar Ek eet elke dag en ek drink elke dag. So as 'n volgeling van Jesus moet ek elke dag op die brood van die lewe voed. Ek wil elke dag tyd met God hê. So die eerste deel van my dag, al tegnies die tweede deel. Eerstens gaan ek na die badkamer toe. Die tweede deel van my dag is dat ek my YouVersion Bible app oopmaak en deur die Bybel lees en ek laat God se woord my siel voed. Dit is 'n vooraf bepaalde besluit en dan spandeer ek tyd in gebed. Sou wonder ek môre wakker word. Hoef ek nie vir myself te vra wat ek eers te gaan doen nie. Gaan ek na Facebook of Instagram of X of BBC News? Gaan ek bekommerd wees? Gaan ek die nuus lees? Nee. Ek het reeds vooraf besluit dat die eerste ding wat ek doen is om tyd met God deur te bring. Ek het besluit ek wil presies verstaan waaroor Jesus in die Bybel gaan. Dit was 'n vooraf bepaalde besluit. Omdat ek nie onder die kultuur wil wees nie, het ek gekies om onder God te wees. Ek het vooraf besluit wat ek gaan doen of nie doen nie. Finansieel het ek vooraf besluit dat elke keer as God my seën, ek hom met 'n tiende sal eer. Ek wag nie tot die einde van die maand nie. Ek wag nie totdat ek sien wat oorbly nie. Ek het besluit dat my Here 'n goeie Here is. Hy was getrou aan my nog elke liewe keer. So die eerste ding wat ek elke keer doen, is om hom met 'n 10de te eer. Kerk. Lank voorat ek 'n dominee was, het ek besluit dat ons mense van die kerk is. Ons gaan nie kerk toe nie, ons is die kerk. Die kerk bestaan om die behoeftes van die wêreld te ontmoet. My kinders het nog nooit ooit ooit gesê, "Pappa, gaan ons vandag kerk toe nie?" Dis nie 'n vraag wat in ons huis gevra word nie. Waarom? Omdat ons vooraf besluit het dat as mense van God en die Here, ons kerk is en daarom ook kerk toe gaan. Ek hou daarvan Jesus het nie gesê ek gaan my regering bou en die poorte van die hel sal nie teen dit uh, voortgaan nie. Wat hy gesê het was ek gaan my kerk bou en die poorte van die hel sal nie teen dit voortgaan nie. Ek het vooraf besluit. Ek het vooraf besluit dit is wie ek is. Dit is wat ek geroep is om te doen. Wat is joune? Wat is joune? Die aantrekkingskrag van die kultuur is so sterk. As jy nie konstant teen dit veg nie, gaan jy nie verstaan nie. Jy's onder sy invloed. Ek het vooraf een besluit gemaak. Een besluit. Dit mag tyd met God wees, dit mag wees dat jy meer basies moet gaan soos soos ek gaan nie meer met dwelms of pornografie omgaan nie. Wat dit ook al is in jou lewe, dit is 'n goeie plek om by te begin. Dit mag wees dat jy in die sosiale media wêreld nie gaan deelneem aan haat nie. Dit mag wees uh met jou woorde en jou huwelik. Jy gaan nie haar of hom agteraf in jou vriendes se geselskap afmaak nie. Jy gaan nie jou kinders agteraf sleg sê nie. Jy gaan nie lieg nie. Jy gaan nie po jy, jy, jy gaan positief na dinge kyk. Dit mag wees dat jy dat jy daaraan gaan verbind om elke aand voor bedtyd te bid saam met jou kinders. Elke aand Jy wil hê jou kinders moet weet ons is mense van gebed. Dit mag wees dat jy voor jy by die deur uitloop saam met jou eggenoot bid. 30 sekondes. Wat gaan dit wees? Een besluit. Luister. Luister en vra die Gees om jou te wys. Heilige Gees, wat is een ding wat ek kan doen om die koers te verander van om onder die kultuur ingetrek te word en 'n stap terug te neem om onder die invloed van die goedheid van my God te wees. Lei my asseblief. Verlaag jouself. Verlaag jouself onder God se magtige hand sodat hy jou op sy tyd kan verhoog. God, as daar enige area is waar ek mislei is, as daar enige area is waar ek onder die invloed van die kultuur ronddref, wys dit vir my. Openbaar dit aan my want die verskil tussen kultuur en God is soos nag en dag. Dink oor wat elke kultuur elke dag vir ons sê. En ons aanvaar dit net, raak net gewoon daaraan, word daarin ingetrek en omhels dit sonder om eers te besef ons is onder sy invloed. Kultuur sê vir ons bevorder jouself. Dit gaan oor jou. As jy enigiets wil bereik, moet jy jouself eers stel. Jesus sê ontken jouself. Verlaag jouself. Beskou ander beter as jouself. Kultuur sê verbruik, neem, akkumuleer. Jesus sê dis baie meer geseend om te gee as om te ontvang. Jy kan 'n verskil maak as jy teen die aantrekkingskrag van kultuur veg en 'n stap nader aan die dinge van Jesus neem. Kultuur sê: "Haat die wat nie soos jy is nie. Haat hulle. As hulle jou seer gemaak het, slaam terug. Vervloek die wat jou verkeerd behandel." Jesus sê: "Seën die wat jou vervloek. Hé lief die wat jou haat. Hé lief die wat anders is as jy." Kultuur sê: "Volg dinge." Jesus sê: "Volg die ewigheid." Kultuur sê: "Volg geluk." Jesus sê: "Volg Heiligheid. Hoe lewe ons onder God in 'n kultuur wat alu meer vyandig teenoor God is? Vandag vra ek jou om net een stap te neem. En dit begin by vooraf bepaalde besluite wat ons almal in hierdie netwerk van gelowiges gaan maak en mekaar daarin ondersteun. As jy God vra, glo ek. Ek glo hy sal jou iets wys. Dan gaan ons daarin verbind en daaroor praat. Want God roep ons om verlaag te wees, om afhanklik van hom te wees, onder sy mag te gaan en hy het steeds die vermoë om ons op te hef op sy tyd. So, ons gaan sommige vooraf bepaalde besluite maak. Wie is ons? Ons is burgers van die hemel. Ons is ambassadeurs van die Allerhoogste God. Ons gaan ingelig wees. Ja, ons gaan bid. Ja, ons gaan stem. Ja, ons gaan betrokke wees. Ja, ons gaan vir ons kinders se maatjies en onderwysers bid. Ons gaan vir ons land se leiers bid. Wie ook al verkies word, ons gaan ander lief hê. Ons gaan nooit meer verbind wees aan ons politieke party of beursie of sport as wat ons aan die koning van konings en die Here van die Here is. Ons is onder God. As volgelinge van Christus het ons vooraf besluit, vooraf bepaal om as 'n individu binne in die geloofs gemeenskap en deel van hierdie netwerk onder God te wees onder sy magtige hand die soewereine hand van God wat regeer die regverdige konings en onregverdige konings die een wat goed uit alles bring wat ons weet dat maakie saak watter party aan bewind is nie ons God hou hierdie wêreld vas wie is ons ons is volgelinge van Jesus ons is mense van geloof en ons is altyd onder God amen Here En dankie dat u hier kan saamwees. Help ons om daai intentionele besluit te neem en te sê dis wie ek is en u bepaal my rigting. U is die een wat invloed in my lewe het en u rig ons. Here Help ons om hy besluit te maak. Help ons om die netwerk van Essal Gemeente in stand te bou sodat dit die nommer 1 netwerk in elkeen van ons lewens is. Sodat ons as 'n gemeenskap hier in Engeland mekaar kan voed, kan rig, kan ondersteun en kan bou sodat ons kinders kan sien, kan voel en kan ervaar wie U is, sodat hulle 'n lewe kan leef, maak nie saak waarheen hulle weggevoer word in hierdie wêreld of in hulle werke of waar ook al hulle gaan eendag skole, wat ook al is nie dat hulle, soos Daniel, Sadrag, Mesach en Abednego Kan vas staan. Here, ons sien uit hoe U ons op hierdie reis deur Daniel gaan vat in die volgende paar maande en ons sien uit wat U vir ons wys as 'n gemeente. In U naam. Amen. Ek seën jou in die naam van God die Vader, die Almagtige, die koning van alle konings wat jou God is. Ek seën jou in die naam van Jesus Christus wat op hierdie aarde kom leef het en jou kom wys het hoe is dit om gerig te wees en te weet wie jy is in God en ek seën jou in die naam van die Heilige Gees wat jou sal lei en jou sal wys in hierdie netwerk van gelowiges. Amen.